met 'n aandlied tot elkeen van ons. Ek lees vir ons Psalm 4, vir die musiekleier met snaarinstrumente, 'n Psalm van Dawid. As ek roep, verhoor my, o God, van my geregtigheid. In benoudheid het U vir my ruimte gemaak. Wees my genadig en hoor my gebed. O manne, hoe lank sal my eer tot skande wees? Hoe lank sal julle die nietigheid lief hê, die leuen soek? Sela. Weet tog dat die Here vir hom 'n gunsgenoot afgesonder het. Die Here hoor as ek hom aanroep. Sidder en moenie sondig nie. Spreek in julle hart op julle bed en wees stil. Sela. Offer offerhandes van geregtigheid en vertrou op die Here. Baie sê, wie sal ons die goeie laat sien? Verhef oor ons die lig van U aangesig, o Here. Groter vreugde het U in my hart gegee, as wanneer hulle koning en hulle mos oorvloedig is. Ek wil in vrede gaan lê en met eens aan die slaap raak, want U, o Here, alleen laat my in veiligheid woon. Net tot sover ons skrifgedeelte. En dan wil ek vir ons so half inleidend net sê, Dawid het hierdie Psalm geskryf as 'n aandlied. 'n Gebed aan die einde van die dag. Vir ons wat vanoggend hier is, 'n gebed aan die einde van die jaar. Dit is tog mos ons gewoonte om in hierdie laaste dae van die jaar ons gedagtes so 'n bietjie te laat teruggaan oor alles wat nou weer gebeur het in hierdie jaar, alles wat agter ons lê, terwyl ons harte al klaar op die toekoms gerig is, want oor 'n baie klein rukkie begin daar 'n nuwe jaar. 'n Nuwe jaar vol nuwe moontlikhede, maar dalk ook 'n nuwe jaar vol bedreigings. En net soos 'n mens in die aand bestek opneem van die dag wat verby is, maar terselfdertyd ook jouself voorberei vir die dag van môre, so doen ons dit ook aan die einde van die jaar. En vandaar dat dit dalk selfs gepas is om rondom die jaarwisseling by 'n aandlied stil te staan as 'n teks. Maar kom ons kyk wat die Here ons in hierdie Psalm leer oor die verlede, maar ook oor die toekoms. Psalm 4 begin met 'n uitroep na die Here. Hy sê, o God, wat aan my reg verskaf, antwoord my as ek roep. En hier sal hoor ek al die 2020 vertaling hier aan. 'n Bietjie meer letterlik, as mens daaroor sou dink, sou ons seker kon sê, o my God van geregtigheid, antwoord my as ek roep. God van geregtigheid is 'n titel of 'n naam, en dit het te maak met die God wat op grond van sy verbondsbeloftes doen wat van hom verwag word. Dit gaan nie hier oor menslike maatstawwe van regverdig en onregverdig nie. Met ander woorde, dis nie belangrik wat u en ek dink oor wat regverdig en onregverdig is nie. God beoordeel ons met goddelike maatstawwe. Dit gaan oor God wat regverdig optree wanneer hy doen wat hy beloof het om te doen. As ons praat oor die beloftes van God, dan praat ons vanself ook oor die verbond van God. Die feit dat hy hom aan sy volk Israel verbind het as hulle God en hulle sy kinders gemaak het. As Dawid dus nou uitroep, o my God van geregtigheid, antwoord my as ek roep, dan doen hy daarmee 'n beroep op God, dat God aan hom sal gee wat hom toekom in terme van die verbondsverhouding wat daar tussen hom en God bestaan. Dit gaan nie sommer oor enige iets wat Dawid graag wil hê en wat hy begeer nie. Dit gaan oor God wat nie weerhou wat hy in sy verbondsbelofte beloof het om aan ons te gee nie. Onmiddellik kan ons ook sommer al hierdie sprong maak na die Nuwe Testament. Want hierdie titel, my God van geregtigheid, is ook in die Ou Testament 'n titel van die Messias wat sou kom in die Nuwe Testament. So u sien hoe die twee ook by mekaar inskakel. En terwyl ons 'n paar dae gelede nog die Messiasfees gevier het en weer die beloftes gehoor het wat in Christus in vervulling gegaan het, daardie beloftes van 'n wonderbare raadsman, 'n magtige God, 'n ewige Vader,
of 'n vredevors, is dit nie vir ons moeilik om te sien hoe hierdie woorde vir gelowiges van die Nuwe Testament as ware 'n uitroep is na Christus nie. U en ek kan ook uitroep, o my God van geregtigheid. Want Here Jesus Christus, U het beloof om my vry te koop met U bloed, sodat ek aan U sal behoort, en Hy het dit gedoen. U wat beloof het om my vry te koop van die heerskappy van die duiwel en van my sonde, en Hy het dit gedoen. U wat beloof het om my te bewaar, dat daar nie 'n haar van my kop sal val, sonder dat dit my hemelse Vader se wil is nie, en Hy doen dit. U wat alles tot my saligheid dien, U wat my van ewige lewe verseker deur die Heilige Gees, hoor my Here as ek roep. Baie van u sal sê, maar die Here weet mos, en dis waar. Maar u en ek as gelowe mag hom herinner aan hierdie dinge. Dit mag my pleitgrond wees voor hom wanneer ek benoud en bang en bedruk word, want hy het dit beloof. Dis sy geregtigheid wanneer hy doen wat hy beloof het, en dis al wat u en ek van hom kan vra. Kyk net wat doen Dawid verder in vers 2. Hy sê, o Here, hoe het my teenstanders vermenigvuldig, baie staan teen my op. Dis so asof Dawid wil sê, ek onthou nog hoe u van tevore in my lewe my op 'n wonderbaarlike manier uitkoms gegee het, toe ek vasgedraai was in my eie nood. Ek was soos iemand wat in 'n noue kloofie hom in sy vyand vasloop. Die hoë rotsmure het my aan weerskante vasgedruk sodat ek nie kon omdraai nie. Tog het u elke keer weer die rotsmure oopgebreek en u het vir my ruimte geskep sodat ek kon ontsnap. So baie keer het u al my benoudheid weggeneem en vir my vryheid en vrede in plek daarvan gegee. En my liewe broer en suster, kan u en ek nie getuig daarvan in ons lewens vandag nie? Dan kan ons vir die Here vra, doen dit tog nou weer en bewys aan my genade. Hier in vers 2 lê daar iets van die persoonlike geskiedenis van Dawid en sy God in hierdie, ek wil amper sê, gebed opgesluit. Hy kyk terug in die verlede en herinner homself aan die trou en die reddende genade van God. U en ek wat hier in die einde van 2025 staan, ons kan terugkyk en ons kan in ons eie lewens sien, hierdie vertroue wat ons gehad het, is nie gebreek nie. Hierdie reddende genade van God was vir elkeen van ons weer eens beskikbaar. So hoort dit ook in hierdie dae by ons te wees, terwyl ons afskeid neem van die 1 jaar en ons voorberei op 'n nuwe jaar. Dalk is daar in die nuwe jaar dinge wat u en my dalk gaan bang maak, wat ons gaan onseker maak, wat ons gaan bekommerd maak. Dalk is daar nou al omstandighede waarvan jy weet, ek dink in terme van ons boere, dat dit nie noodwendig sal verander net omdat dit weer 1 Januarie gaan word nie. Hoe dit ook al sy, ook in jou lewe is daar 'n geskiedenis van trou en liefde en reddende sorg van die Here. Dit het begin daar toe jy die dag gedoop is, toe God met jou persoonlik in sy verbond ingesluit het, die Christusverbond, met alles wat dit inhou. Van daardie tyd af kan elkeen van ons baie vertel oor hierdie wonderlike sorg van ons Here Jesus Christus, oor hierdie oorvloedige, ongevraagde liefde wat ons ontvang. Tye toe hy ook vir ons uit die noute 'n wye ruimte uit ingelei het in getrouheid aan sy beloftes. Het ons rede om te dink dat die nuwe jaar wat kom anders gaan wees? Mense wat deel van die verbond van die Here is, behoort net een verwagting van hom te hê, soos in die verlede, so ook in die toekoms. Nie net is dit ons vertroue nie, dis ook hierdie basis, hierdie pleitgrond, wanneer ons met onsekerheid, vrees of moedeloosheid na hom toe gaan. Dit was die belofte van Jesus Christus, dat hy ons nooit weer sou alleen laat nie. Breek dan nou die rotswande, Here, wat my vasdruk, en maak dit oop en wyd om my oop.
maar een ek behoort aan God. En daarom behoort een ek stil te word voor God. Van vers 3 af spreek Dawid die mense aan wat saam met hom swaar kry, en hy beskuldig hulle eintlik van iets. Hy sê, julle optrede in julle swaar kry, steek my in die skande. En nou kan ons vir mekaar vra, maar hoe doen hulle dit? In plaas daarvan om op God te vertrou en in stilte te wag op die uitkoms en die vrede wat Christus Jesus gee, hardloop hierdie mense agter allerhande selfgemaakte oplossings aan. En hier wil ek myself as voorbeeld gebruik. So maklik glo ek die weervoorspelling onomwonde. Maar het jy al mooi gedink, my broer en suster? Wat sê die woord? Weervoorspelling. Dis maar 'n moontlikheid. Dis 'n menslike siening met tegnologie en goed wat tot hulle beskikking is, maar hulle gedink ook maar dis wat gaan gebeur. Dis maar net 'n voorspelling. En dan bid ons onsself om te plant of om te stroop of om wat ook al te doen aan daardie weervoorspelling. God sê, vertrou op my. Op die regte tyd, op die regte plek, sal ek gee wat jou toekom. Met ander woorde, in plaas daarvan om op God te vertrou en in stilte te wag, hardloop ons na hierdie mensgemaakte, mag ek sê, afgode toe, om ons te bind. Dit is nie net 'n belediging vir hulle eie aanspraak om gelowige mense te wees nie. Dis ook 'n belediging vir ander mense wat sê dat hy die God van Israel dien en vir God self. Dawid gebruik 2 woorde om hulle, ek wil sê tussen aanhalingstekens, hysterie te beskryf. Hy sê dat hulle valsheid liefhet, letterlik dat hulle nietigheid liefhet en dat hulle leuns soek. Daarmee sê, in plaas van geloofsvertroue in God, in plaas van vasgryp aan die waarheid van God se beloftes vir julle, hardloop julle rond soos kinders wat probeer seeborrels in die lug vang. Julle maak planne om uit die moeilikheid te kom sonder, ek het nou te vinnig hier beweeg. Julle maak planne sonder om uit die moeilikheid te kom, sonder dat julle aan God dink en aan hom vashou. Julle handhaaf julle self aggressief teenoor mekaar en dink dat julle so vir julleself 'n plekkie in die son sal oopveg. Julle beledig terug as julle beledig word. Julle draai nie die ander wang nie, julle neem reg in eie hande en dan staan julle verbaas as die vrede julle ontwyk. Wat julle najag is nie die bevrydende, vertroostende waarheid van God se beloftes nie, maar die vernietigende en misleidende leuns van die Satan. En dan sê hy, besef tog, daar in vers 4, weet dat God vir hom gunsgenote afgesonder het. Met ander woorde, geliefdes, moenie eers kyk na wat jy self kan doen om julle probleme op te los nie. Kyk eerstens na die Here. Kyk wat hy gedoen het en dink aan wat hy nog kan doen. Hy het toe hy die verbond gesluit het met die mense, daardie mense afgesonder van die groot massa. Hy het hulle beloof dat hulle sy guns sal ontvang, dat dit met hulle sal goed gaan. Sal hy dan nie hoor, as hierdie mense wat hy so vir homself afsonder het, na hom roep nie? Sal hy dan nie vir jou en vir my hoor, as ons in stilte op ons knieë neersak, en pleit om vergifnis, en vra vir raad en vir hulp nie? Al wat nodig is om in jou bed te gaan lê in stilte, en daaroor na te dink, dat God jou gemaak het, as iemand wat sy besonderse genade ontvang het, maar ook sal ontvang. Toe hy sy verbond met jou gesluit het, het hy jou aan die hand gevat. Hy het jou nader getrek en gesê, jy behoort nou aan my. Ek sal tot in ewigheid jou vader wees en jy sal vir my 'n kind wees. By iemand wat so deur God gemerk is as sy eiendom, pas dit nie, en as ek nou die Engelse term mag gebruik, om in 'n flat spin te raak nie. Dit pas nie by so 'n persoon om verboureer te raak nie.
Dit pas nie om te raas en te skel en wraak te soek. Maar wat pas, is om onsself te herinner aan God wat ons afgesonder het as sy eiendom, sy eie kinders te wees. Laat ons dit nie ons Here se klag oor ons wees nie. Wanneer ons gedagtes oor die komende nuwe jaar so in ons stilligheid laat gaan, kom ons leer van die Here dat hy ook vir ons as sy eiendom afgesonder het, dat ons sy gunsgenote is en dat ons maar in stilte kan weet dat hy ons hoor as ons roep. En as hy ons roep, dan sê hy vir ons, ek lewe in die lig van God se aangesig. Vers 7 tot 9 kom so 'n soort van as 'n verwyt, weer eens een waarin ons self as sondaar mens kan herken. Swaar kry, kan jou hande in die lug laat gooi en in wanhoop laat uitroep, wanneer sal dit ooit weer met ons goed gaan? U ken tog daardie moedelose gevoel van, hoekom alweer ek? Wanneer sal dit nou weer goed gaan? Ook dit wys Dawid sonder meer af as hy sê, nee, nie so nie. Veel eerder hoort by die kinders van God 'n gebed. Verhef jou oor die lig van God se aangesig oor jou. In vers 8 sê Dawid, ek het nie nodig om in oorvloed en in weelde te lewe om uit wanhoop bevry te word nie. Dawid sê, al wat ek nodig het is om in die lig van God se aangesig ook te kan sien. Al wat ek nodig het is om te weet dat ek aan die ontvangkant van sy vaderlike liefde staan. En sê nou maar self, is dit nie wat ons pas met Kersfees gevier het nie? Sagaria het gesing oor Christus, oor die Christuskind wat gebore is. Hy het gesing, soos die môre son sal hy opgaan en uit die hoogte op ons afstraal, om lig te bring aan die wat in duisternis en in die skaduwee van die dood lewe, om ons voetstappe te rig op die pad van vrede. Geliefdes, het ons enige rede om ons hande in die lug te gooi en te sê, wanneer gaan dit dan nou ooit verander? Al sou ons soos Dawid dan nie in oorvloed en in weelde lewe nie, dan kan ons tog nog saam met Habakuk sing, al sou die vyeboom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie, al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie, al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God, my redder. Hoekom? Omdat ek in Christus die lig van God se aangesig oor my sien skyn. Omdat ek van hom vreugde en vrede en verlossing en liefde en genade ontvang in oorvloed. Ons al hierdie dinge hoor. Wat bly dus oor vir my besinning oor die nuwe jaar wat kom? Ek dink net twee dinge. Eerste, dat ek nie gaan wakker lê en wonder oor wat die toekoms gaan of mag inhou nie, want U, Here, laat my veilig woon, sê vers 9. Die tweede ding, dat ek my gaan bepaal by dit waaraan ek wel iets kan doen. Ek gaan my toewy aan die Here, in gehoorsaamheid aan sy opdragte, in die wyding van my hele lewe as 'n offer aan hom, en in stil, vaste geloofsvertroue leef. So kan ek oor die drempel stap van een jaar na 'n ander jaar. Met my hand in die hand van Jesus Christus, met my hart vol van die waarheid van sy woord en sy beloftes, met my voete geanker in my doop, waar God homself in Christus aan my verbind het, en met my mond en hande gewy aan sy diens en sy lof. Dan, my liewe broer en suster, leef ek van verlede tot in toekoms in die lig van God se aangesig. Dis my gebed, dat dit werklik vir elkeen van u wat hier is vanoggend, dalk ook vir die wat gaan luister na die opname, 'n werklikheid sal word, dat dit deel sal word van u lewe. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelvader, dankie vir elke tree wat u saam met ons gestap het deur die jaar wat verby is.
Dankie dat U nie vir een oomblik my hand laat los het nie. Dankie dat U arms reeds onder my was om my te vang wanneer ek gestruikel het. Dankie dat ek net die oomblik waarin ek leef kon sien en nie die pad vorentoe nie, want dit was nie nodig nie, omdat U reeds daar was. Dankie vir elke keer wat U my trane van hartseer, van pyn en van teleurstelling kom afdroog het in die jaar wat verby is. Dankie vir elke keer wat U saam met my gejubel en gejuig het van blydskap. Dankie dat U my 365 oggende wakker gemaak het en deur die dag en nag beskerm het teen onheil, maar ook teen gevaar. Dankie vir die vrede om kinders en kleinkinders te kan hê en ook saam met hulle te kan deel in hulle vreugde. Dankie dat U vir ons geheue gegee het om ons kleintyd en ons ouers en ons grootouers se voorbeeld wat hulle uitgeleef het, te herroep. Dankie Here, dat wanneer die nuwe jaar aanbreek, ek seker kan wees, dat ek dit nie alleen sal ingaan nie, maar dat U elke oomblik met my sal wees. En Hemelse Vader, dankie dat U die toekoms vir ons verberg, sodat as daar dalk hartseer vorentoe wag in die pad, ons dit nooit vooruit sal weet nie, maar dat ons kan weet, U is ook daar met elkeen van ons. Dankie dat U my Hemelse Vader is. Dankie dat ons gemeente aan U kan kom opdra. Dankie vir U vaderlike sorg oor groot en klein, oud en jonk. Dankie vir U liefde en U genade. Dankie vir U woord, onfeilbaar, waaruit ons elke Sondag ons lewens kan rig. Aan U kom toe die lof, die eer, die dank en die aanbidding van ons harte. In Jesus Christus se naam. Amen. Gee geleentheid vir Alet om vorentoe te kom. Dan gaan ons antwoord op die prediking met gesang 194, die 3de en die 4de vers. Die kollekte sal sommer by die deure opgeneem word. Jy hoef nie daaroor te bekommer nie. Paul het reeds wegbeweeg. Kom ons sing staande gesang 194, vers 3 en 4, waar jy staande bly vir die uitspreek van die seën.